Goeiemôre aan elkeen wat vanoggend saam met ons om die woord van God vergader. Op die 29ste maart 2020, een tyd in ons leven wat ons nooit sal kan vergeet nie, en een tyd wat ons in gebed is en bid dat God ons wereld sal beskerm, ook ons eie huisiese leven sal beskerm. En elke dag soos wat die tyd aanloop, besef ons net hoe ernstig is hierdie siekte wereldwijd. Hy wie aan wie alle mag in die hemel en op die aarde behoort. Hy, hierdie God, het beloof dat hy met ons sal wees tot die volleinde. En daarom, lieve broeder, sister, genade en vrede van God onze Vader en van ons Heere Jesus Christus, deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Nog nooit tevore het ons mekaar ontmoedig om groepe by te woon. Jezus stuur ons dan juist naar elkaar. En wat een vreemde situatie plaas hierdie gevreesde coronavirus ons nie. Toch weet ons, ons dien een verstommende, wonderlijke, drie-enige God, Vader, Seun en Gees. Hij is altijd in staat om alles ten goede te laat meewerk. Ons hou rekening met hom. Hy kan hierdie vreemde tyd van isolatie en quarantaine nog verder gebruik om ons los te breek van ons sirkel van geestelike blindheid en armoede. Nuwe tye van krisis vra dat ons nie sal kyk na alles om ons, dit te herevalueer en ontslae te raak van die rommel wat ons geestelik kan versmoor. Ons sal vandag nadink oor die woorde van die Here Jesus. En daar in Johannes 2 vers 17 lees ons, toe het sy disciples daarin gedink, dat daar geskrywe staan, die liefde vir u huis verteer my. Die liefde vir u huis verteer my. Ons gaan vandag nadink oor hierdie woorde, want dit gaan ons help om los te breek van die sirkelargumente wat ons telkens geestelik verblind op soveel verskillende plekke in ons leven. Aanvankelijk klink hierdie na onhoudbare stelling, die liefde vir u huis verteer my. Dit pas glad nie in die tyd van die coronavirus. Dit is dan juist die tyd waar kerke hulle deure sluit, sodat die virus nie kan versprei. As ons besef dat Jesus nie praat van 'n tempel wat van klip gebou is, maar van sondige, verlore mense. Sondige mense soos ek en jy, wat deur sy dood en opstanding deel word van die ewige woning waarin God bly. Hierdie mense is die huis waarvan hy praat. Die woord sê, in hom verhuis ons almal tot een heilige, ewige tempel waarin God woon. Een tempel wat hy in 3 dae opgebou het, toe hy die dood oorwin het op die 3de dag. In Efesiërs 2 vers 20 tot 22 lees ons, julle is die gebou wat opgerig is op die fondament van die apostels en die profete, een gebou waarvan Christus Jesus self die hoeksteen is. In hom sluit die hele gebou saam en verrys dit tot 'n heilige tempel vir die Here, in wie julle ook saam opgebou word as 'n geestelike huis waarin God woon. Elkeen wat in Jesus Christus glo, wat hom vertrou vir letterlik en figuurlik alles in hulle lewe, is nou deel van hierdie nuwe huis of tempel van God. En nou is ons in so 'n tyd dat ons hom letterlik en figuurlik vir alles vertrou. Ons verstaan nie die impak wat hierdie lockdown op ons eie wêreld en die groter wêreld om ons het nie. Ons wonder, wat sal ons staande bly? Sal ons land en die wêreld ekonomies weer kan opstaan? Ons wonder. Elkeen wat glo, het die Gees van Christus ontvang. Die Gees van Christus het die gelowige se denke, se wil en se strewe nuut en anders gemaak. Jy is 'n nuwe mens. Die opstellingskrag van Jesus Christus leef in jou. Hierdie nuwe mens, wat nou
net op die beloftes van die Here hom of haar verlaat. Weet dat geen coronavirus of hoogte of diepte ooit hierdie tempel kan vernietig nie. Selfs al veroorsaak omstandighede in hierdie wêreld dat ek nie fisies vanoggend langs medegelowiges in 'n erediens sit nie, dat ons gewone lewe ingeperk is deur vreemde reëls in 'n noodsituasie. In die gees is ons steeds een van hart en een van sin. God het selfs gesorg dat daar dinge is soos internetverbindings wat ons kan gebruik in hierdie krisis, in tye van lewensgevaar. Ons kan as gemeente vanoggend kommunikeer. Daarom in hom is ons vanoggend ook in hierdie oomblik een. Maar meer nog, ons kyk anders na die wêreld. Ons word ook nou verteer deur liefde vir mekaar, met ander woorde vir sy huis. Ons verlang na mekaar, ons gee om vir mekaar, ons wil naby mekaar leef in voorspoed en teespoed. Eben van die kerk is donderdag opereer met kanker. Helene Viljoen wag op operasie om 'n kol op haar lewer te verwyder. Heinie Esbach se dankdiens is woensdag gehou en familie en vriende is gebroken. Ander van ons is siek en kry swaar. Ons is met ons omgee, dade, woorde, goed bedoel en vergifnis betrokke by mekaar. Ons verlang na mekaar, ons gee om vir mekaar, ons wil naby mekaar leef in voorspoed en teespoed. Dis hierdie soort omgee, sonder kompetisie, sonder wedywering, sonder magstryd wat mense verander en ook myself. So sien ons meer en meer die beeld van Christus in ons verskyn. Dit kan ons weet, wanneer ons verneem na die welstand van iemand, dan is dit veral die Heilige Gees wat werkzaam is in ons. Die Gees van Christus laat ons verneem, kennis neem, uitvra, op 'n mooi manier belangstel in mekaar. Kortom, die woorde van Jesus, die liefde vir u huis verteer my, laat ons vir altyd onweerstaanbaar kerk toe gaan as hierdie kwarantyntydperk eendag verby is. Dit laat ons belangstel in mekaar, kontak maak met mekaar, al gebruik ons ook die moderne media. Hierdie verterende liefde laat ons naby aan mekaar leef, prakties hulp verleen op enige moontlike manier, want ons beur na mekaar, ons verlang na mekaar, dwars oor dit wat kan irriteer. Want die liefde vir u huis verteer my, sê Jesus. En hy, hierdie Jesus, woon nou in ons. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige Here, dankie dat u met ons is al die dae tot die volëinding. Dankie dat aan u behoort al die mag in hemel en op aarde. Dankie dat ons ook hierdie tyd van krisis in u hande kan kom neerlê. Gee ook vir ons in hierdie tyd 'n verterende liefde vir u huis, vir mekaar, sodat ons mekaar se lief hê en dat u blydskap wat alle verstand te bowe gaan, u eie blydskap in ons sal wees. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Liewe broer en suster, ek groet julle en ek gee julle die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God as 'n Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van julle wees in hierdie baie uitdagende tye. Amen.